Dit is die dag wat die Heere gemaak het. Dat ons daarover blij wees en juig daarin. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Nou vandag vier ons dankdienst. Dit is eigenlijk maar basis die laatste diens van die jaar. Wat ons terugkyk na die jaar wat voorbij is. Ons weet, oujaar is om die draai. En vir die Heere dankie sê, vir sy trou, vir sy liefde, vir sy goedheid, dier die loop van hierdie jaar, dier die loop van die uitdagende jaar. En daarom is my bede vandag, dat elke van ons gevul sal word met een oprechte en met een diepe dankbaarheid. As ons voor die Heere kom kniel, voor die Heere kom buig, en voor hom kom loof en kom prijs. En daarom as die Heere ons nader trek, ons nader nooi om by sy voete te kom sit, kom seën hy ons, sit hy sy hand op ons skouer, op ons kop en sê, julle is my kinders, ek is lief vir julle. En daarom seën die Heere ons met genade en barmhartigheid en vrede. Amen. Ons tekstel hierdie vanoggend kom uit baie mooi, ons het so pas advent beleef, en advent beteken as ware die sonsopkomst, die aanbreek van een nieuwe dag, die aanbreek van iets wat nuut en wat vars is, Jesus het gekom, en ek het gekom so om alles nuut te maak. So ons ontvang die advent, en dan kom, wys Jesus vir ons die advent, deur as mens hierdie advents werklikheid, die realiteit van God met ons, te kom, die implikaties te kom wys. Die implikatie van, as God met ons is, as God met ons reis, en ons onthou van Moses wat met die volk, met die Israelite, deur die woestyn wou reis na die beloofde land toe, wat hy vir God gesê, Here, laat ons nie een tree verder trek, sonder dat U saam met ons reis nie. Die wete dat God by ons is en met ons is. En dan doen Jesus, in sy nabijheid, in sy tussen ons woon, sy God met ons Immanuel, gelykenisse, verhale, genesings, wonderwerke. En so oggend een van hierdie wonderwerke, wat ons die advent beleef, as een werklikheid, as een realiteit, wat deurbreek in ons werklikheid, in ons gebroke werklikheid, kom hier die goddelike werklikheid, en hy kom breek dit deur as een advent, as een nieuwe realiteit, een nieuwe werklikheid vir elkeen van ons. Ons gaan lees Lukas 17 vanaf vers 11, en in die opskrif daarvan is Jesus genees 10 melaatse mans, en ons onthou dat die thema van vandagse diens is een dankdienst, om vir die Here dankie te sê, vir ons lewens, vir die jaar wat voorbij is, as ons terugkyk. En het begin met, op sy reis, na Jerusalem. Nou, Jerusalem, onthou ons, die advent het nou net gebeur, maar Jerusalem was as ware die eindpunt van Jesus' bediening. Dis waar hy verhefse word as koning, aan een kruishout. En waar hy sy finale, sy grand finale, sy groot liefdesdaad van om sy lewe te gee vir die mensdom, sou doen. Op pad daarheen, na die grand finale, is Jesus op reis. Toe het Jesus met al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy een sekere dorpie wou binnengaan, kom 10 melaatse mans om tegemoet. Maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus,
Was daar die 10 wat gezond gemaakt is, nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraaid het om God die eer te gee, behalwe hier die man, wat nie eers 'n Jood is, nie? En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Dit is eintlik 'n tekst wat vir homself spreek. Al wat ek vanoggend kan doen en wil doen, is om hierdie tekst te ontvang saam met u. En om saam met u so 'n bietjie met die vergrootglas die diepte van hierdie tekst en dit wat hier gebeur te ontgin, sodat ons ook kan meeleef in dit wat in hierdie melaatse man se lewe gebeur het. Voordat ek vir ons gaan saam lees, wil ek vra dat ons vir die Here vra. Die Here bid om ook ons geloofsoë, ons geloofshart vanoggend so te kom aanraak, soos hierdie melaatse man, sodat ons ook gevul kan word met hierdie opregte dankbaarheid. Kom ons bid saam. Here, ons kom vandag na u toe. En ons besef en ons weet, Here, dat u die God van die Advent is. 'N nuwe dag raad wat aanbreek in die koms van Jesus Christus. Die aanbreek van 'n nuwe werklikheid, 'n God met ons werklikheid. Here, baie keer dan leef ons so parallel met hierdie werklikheid dat ons nie sien waar u inspraak in ons lewens 'n verskil kom maak nie. Kom deurbreek nie. Waar ons u hand in ons lewens sien en voel en ervaar en weet dat die lewende God is hier. Lewende God het ons gelei. Dus om die hand kom vat, deur die woestyn tog, nie altyd maklik nie. Dit was baie uitdagings. Maar God was met ons. En daarvoor, Here, bid ons dat u ook ons harte vandag kom vul met 'n opregte dank. In Jesus se naam. Amen. Jesus stap by hier, nader tot hierdie dorpie, gewoonlik so buite 'n dorpie, dit is waar hierdie gemeenskappe by mekaar gekom het van melaatses. En ek dink, waarskynlik het u al hierdie teks van tevore gelees. Waarskynlik het u al van tevore gehoor dat 'n dominee oor hierdie teks spreek. Want dit is 'n ingrypende, dit is 'n teks wat 'n mens as ware kom ruk. Maar ek dink nie dat ons dit van tevore daarmee kon assosieer soos wat ons dit in hierdie tyd, hierdie jaar 2020 daarmee kan assosieer. En jy weet, ek praat van die uitdagings rondom COVID. En die nuwe normaal, soos wat mense praat, sit in 'n erediens met maskers aan, word koers gemeet oral waar ons ingaan, name word opgeskryf, telefoonnommers, ons rooi strepe op die banke, ons rooi strepe by die banke, by die tille, oral waar ons kom, is daar spasiering, social distancing. En ons het ook, wanneer jy dan nou in gevaar is, of simptome het, dat jy jouself moet isoleer. Dit is iets wat vreemd was. Weet, ons het gepraat oor isoleer jouself, maar nog nooit was isolasie so 'n realiteit soos vandag nie. Ons gaan besoek ons mense by die hospitale deur die vensters. Nog nooit was isolasie vir ons so 'n realiteit soos in 2020.
En dit is de realiteit wat hier die Melaatse mensen geken het. Nou, hulle social distancing was niet net 1,5 meter nie. Hulle social distancing was skree afstand. En daarom was hulle gewoond om te skree en te roep, want dit was ook hulle verantwoordelijkheid, soos ons verantwoordelijkheid het om mekaar nie meer hand te skud nie, maar om elleboog te gee, of te visbump, of te waai, of wat ook al. So was hulle verantwoordelijkheid om te sê, oppas, moet nie nader kom nie. Gevaar, ons is geïsoleer. Hulle was gewoond om hard te praat, te skree vir mekaar. Want mense het nie naby hulle gewaag nie. En mense wou ook nie naby hulle kom nie, want hulle was bang. Nie net vir aansteek nie, maar ja, ook vir, dit was 'n grillerige storie, dit was 'n akelige siekte. Nou ek moet dit met versigtigheid sê, want ek het nog nie COVID gehad nie. En ek dank die Here daarvoor. En miskien weet ek nie waarvan ek praat nie. Maar ek wil vir julle, ek wil het waag om te sê, dat as ek moet kies vandag, tussen of ek eerder COVID of my laatsheid kry, sal ek eerder COVID vat. My laatsheid is 'n verskriklike siekte. Dit ruik nie wel nie, dit lyk nie wel nie, dit is, iemand, my voorbeelding lees ek van 'n vrou wat, mens kry nog my laatsis vandag, wat in versorgingseenhede bly, en hierdie vrou wat ook in die bediening staan het, skryf dat sy was by die geleentheid gehad, wat sy naby so 'n gemeenskap, so 'n inrigting was, en sy wou baie graag gaan bedien. En sy was daar gewees, en sy het die moed in mekaar probeer skaap, en elke keer as sy nader kom, dan huiwer sy, dan draai sy om. Uiteindelik na die week wat sy daar in die omgewing was, is sy huis toe, sonder dat sy die moed gehad het, om in te gaan. Ek dink oor mens besef, die omvang van hoe verskriklike siekte melaatsheid is. En wanneer jy dan nou een dag ontdek, weet getoets is, of die priester kan sê, wow, hierso is iets wat nie kosher is, nie, jy jou seer en goed vir gesond word nie, jy beter jouself isoleer, jy beter maar daar by daai gemeenskap gaan bly, en dat jy daar aankom, en as jy dan ook melaatsheid het, om te besef dat daar verskillende grade is, maar daar is geen genesing. Niemand hier word gesond, die allemaal gaan net achteruit. En jy wat hier inkom is waarschijnlijk die minste geraak nog. En dadelijk het jy verantwoordelijkheid, want daar is nie versorgers nie, daar is nie dokters nie, daar is nie verpleers en verpleegpersoneel nie. Jy verpleeg mekaar, jy help mekaar, verbind mekaar se wonde, se sere. En jy wat die jongste hier kom, wat die gezondste is, het waarschijnlijk die siekste onder in die groep behandel, bedien, wonde toedraai. Hoekom? Want jy weet, dat jy gaan ook daar kom, en as jy daar kom, gaan jy wil hee, iemand anders moet het vir jou doen. Het is een gemeenskap wat in een ontsaglike, akelige omstandighede leef. En dan bly hulle gewoonlik so langs 'n dorpie. 'N Dorpie waar daar gewoel is, 'n dorpie waar daar gebesigheid word en gesinne is, en kinders gebore word en kinders lag en speel, en 'n pad wat verbygaan. En die naaste wat hulle kan kom is so afstand van die pad af, so afstand van die dorp af waar hulle wag vir almoese, want hulle kan nie hulle eie kos verbou nie. Mense wat maar die oorskietkos kom neersit, so dat hulle daar kan kom eet, op 'n bepaalde tyd van die dag. Is hierdie mense wat dan gehoor het van Jesus en gehoop het dat Jesus is wie hy sê hy is. Gehoop het dat Jesus hom ook sou ontferm oor hulle.
En let wel, hoewel dit daar een instelling was, dat als je zo gezond wordt, sê nou maar, jy het nie regtig melaatse gehad nie, maar net ander velsiekte, dan kon je naar die priester toe gaan en het is amper as waar soos wat jy wil reis met COVID. En jy, voordat jy jou vliegtuigkaart, moet jy jezelf weer vir 'n week isoleer en moet jy eerst weer vir 'n toets gaan, zodat jy kan wys dat jy skoon is. So kon, was daar een instelling dat jy jezelf kon gaan wys vir die priester. Dat is waar jy die COVID toets, om te sê, okay, jy is skoon, jy kan nou weer in die gemeenskap ingaan, jy kan weer nie vry wees, na die familie toe gaan. Jy is veilig. Maar tot op daai stadium, was die enigste mense wat werkelijk gezond geworden van melaatsheid, een wonderwerk. Het was net God, wat melaatsheid kon genees. Daar was nie een melaatsheid vaccin nie, in enting nie. En hoor maar hoe praat ons lees daar, die alle politici sê, die reding gaan aangaan tot ons eendag een vaksin kry. Met vaksin word as ware die enigste redding en hoop op bevryding en een normale lewe hierna. Die melaatses het nie dit gehad, en daar was nie een melaatsheid vaksin in enting. Tot op daai stadium was het net een wonderwerk wat hulle kan red van een nare dood. En dan gestaan hulle langs die pad en hulle roep, Jesus Here, ontferm U oor ons. Kyrios, Here, ontferm U oor ons. Want is net die Here. As Jesus die Here is, is daar vir ons hoop. En dan sê Jesus, hulle gaan wys julle vir die priester, en hulle weet wat dit beteken. Jesus sê as waarop, hulle gaan vir jou COVID toets, en jy sal sien, jou uitslag is positief. Maar hulle draai om, terwyl hulle nog nie gezond is nie. Terwyl hulle nog vol seer is. En eers langs die pad, en ek sal nogal graag wil geweet het, hoe ver hulle gestap het, voordat hulle begin agterkom het. Ek is besig om gezond te word. My, en letterlik, wanneer jy melaatsheid genees, gezond word, dan moet jy besef dat hierdie sere is besig om toe te trek, jou vel is besig om weer glad te word, waarschijnlijk ledemate wat afgeval het, is besig om terug te groei, gezond te word. Is een wonderwerk. Ek weet nie hoe ver die mense gestap het, voordat hulle begin achterkom, en ek kan myself nie die vreugde voorstel, wat hierdie mense moes ervaar het. Hoe hulle begin vir mekaar gesê, kyk, hierdie is terug, kyk, ek kan weer dit doen, kyk, en hulle gedans en gespring het gesê, ek kan nie wag om myself te gaan wys, ek kan nie wag om my weer te gaan wys vir my familie nie, om te sê, kyk, ek is weer skoon, ek is weer heel, ek is weer gezond. Jou kinders, wat jy hoeveel jare laas gesien het, want jy mag hulle nie meer sien nie, miskien het oor afstand vir hulle waai, vir hulle skree, ek is lief vir julle. Kan nie wag om hulle weer vast te hou, om hulle weer te druk nie. Kan nie wag nie. Mens kan hulle angstigheid, hulle opgewondenheid begryp. Dan is daar een ou, een van 10, wat net so opgewonde is, net so angstig is om te weer te begin leef, weer aan te gaan met sy lewe. Maar wat sê, dit kan wag. Wat ek nou die belangrikste is vir my, is om vir God, vir die Here, dankie te sê. En dan kom hy terug, en ons, ek dink het is so in sy natuur om te skree en te
te danken. Het is luidruchtige mensen. Hulle is gewoond geraak om hard te praten. Want dit is hoe hulle moes oor afstande communiceren. En dan hoor ons ook dat hy van ver af geroep het en God geprys het. Met uitbundige stem. Voor Jesus' voete neergeval het. God geprys het. En dan wil ek hier ons net oplet, wat sê die tekst? Die tekst het gesê hier die 10 melaatses het weggegaan en hulle is allemaal genees. Hulle het gehoop gehad om naar Jesus toe te gaan, naar die Here toe te gaan. Hulle het geloof gehad om te draaien en sonder dat hulle die fysische genezing gesien het, op weg te gaan naar die priester om hulle self te wijs, hulle het geglo hulle gaan gesond word. En ek denk, baie mense denk, dit is wat geloof is. Dit is wat geloof stop. Hoop en handel in geloof. En dit is die eerste twee, en dit is baie belangrike aspekte. Maar dat is het derde deel van ons geloofsreis, wat God van ons verlang. Waarna God hunker. Want God sê, het gaan nie net daaroor dat jy die lewe het, normale lewe, een nieuwe, die ou normaal kan leef nie. Sonder die emotionele, die fysische pijne. Die derde deel is om, dat Jesus sê, die belangrike deel, is dat jy terugkom en besef dat die verhouding met die Here belangriker is. Die belangrijkste deel is. Die priester kan maar wag. My gesin kan maar wag. My kinders wat ek jare laas gesien, wat ek uitsien, en my familie wat, en my vriende, kan maar wag. Die bezigheid wat ek weer gaan begin en my leven weer in orde kry, kan maar wag. Want ek wil eerst vir God dankie sê. En dan gebruik Jesus een ander woord, as jy vir die man sê, staan op. Want jou geloof het jou gered. Gebruik Jesus een ander woord as heling. Hierdie woord gered is die soterium, die soter, die redding. Nou mens kan vra, maar hierdie man was gered, hy was, sy lewe is gered, sy lewe is omgedop, sy nuwe lewe. Wat meer van die redding sê Jesus, gee Jesus vir hierdie man? Een redding van nie net genezing. Dink baie van ons gelowiges, baie mense dink genezing is redding. 'N verhouding is redding. Verhouding met God is waaroor dit alles gaan. Is waarna Jesus verlang. As ons terugkyk na 2020, en die Heer het vir ons gedra, die Heer het ons gelei, die Heer het baie mense wat siek was, gezond gemaak, maar ons redding lê daarin, dat ons vir die wêreld kan sê, julle kan wag. Alles kan wag, want ek wil nou eers terugdraai. Julle kan aangaan. Stap verder, stap aan, gaan aan met die lewe. Maar ek wil eers stop, omdraai, en ek wil eers met die Here, by die Here wees. Want dit is die hoogtepunt van lewe. Weet ons, is belangrik dat ons het moet leer van ons kinders. Ek weet nie, as jy kinders het, dan weet jy dat kinders is baie lief vir games deesdae en die selfone en goeders. En as iemand bel, dan is ons ook genik, en sê, wow, wacht het gauw, ons gaan nou verder gesels, die telefoonlyn nou eers.
En as ons die kinders roep vir, sê, dis etenstyd, of kom gou hier so, en sê, ek sit gou besig met hierdie game. Sê, maar hier kan die game pause. Sê, ek wil net gou klaar maak met dit, en ek wil net gou dit doen, ek wil net gou dit klaar maak. Maar vir ons kinders te leer, te sê, luister, as ons julle roep vir ete, maak jy saak of jy besig is met die game, dan kom jy. Daar is ander tye wat ons dit al toelaat, sê, ok, speel maar julle game klaar, want ons kan nie elke game wat hulle speel onderbreek nie. Maar daar is sekere tye wat jy vir 'n kind leer, sit neer, draai om, is nou tyd. En dit is 'n ritme, selfs wanneer ons eet, wanneer jy lus is vir hierdie bord kos en jy wil wegval en sê, wag, die kos kan wag, kom ons dank eers. As jy die aand moeg is, moeg gewerk is, afgesloof het, en jy wil net in die bed lê, omdraai en slaap, sê slaap, wag, moet eers dankie sê. Dankbaarheid is 'n leefwyse. 'N leefwyse waarin jy die Here prioritiseer, jou verhouding met die Here prioritiseer. Sê Here, alles kan wag. Ek eers vir u loof en vir u prys. Liewe Here, ons wil u kom loof en kom prys met ons lewens. Ons wil die hele lewe, alles wat so ons aandag opraap, die telefone wat lei en goed waarmee ons besig is, Here, net te laat besef dat dit alles kan wag. Want die belangrikste deel van ons dag, die belangrikste deel van ons lewe is om U te erken as die Here. Die Here wat saam met ons wandel. Die Here wat ons lewens kom aanraak. Die Here wat ons kom genees. Maar meer as genees, die Here wat ons kom red. En redding, Here, is veel meer as om te leef. Redding is om in 'n verhouding met U te wees. En niks is meer kosbaar as dit nie. Om U ons Vader te noem, ons vriend, ons verlosser. Here, bid ons dat ons dit deel van ons daaglikse rotine sal maak om konstant bewus te wees, konstant ons te wend na U. Ons kom val voor die voete neer, Here. Ons kom loof en prys U, soos hierdie Samaritaanse man, wat eens melaats was, wat eens verlore was, wat eens afgesonder was, in isolasie was, wat eens siek was, maar wat nou in die Here 'n God gevind het. 'N nuwe dag wat aanbreek saam met U. En ons wil nie soos die Israeliete van ouds een tree gee sonder U wat saam met ons reis nie. Amen. Mag die genade, die vrede, die liefde, die vreugde van God oor ons die wag. Mag ons ons geleenthede wat ons afsonder om voor die Here se voete neer te val vir ons die kosbaarste en die wonderlikste geleenthede wees. Aan Hom kom al die lof, die eer, die aanbidding. Tot in ewigheid. Amen.